Maatjies, baie welkom by vandag se Emtjies. Voordat ons begin, almal van ons het handjies gekry. Vat jou handjies, raak aan jou kop. En raak jou knieë. En vinnig saam met my, draai in die ronde. En sit. Vat jou hande, sit dit op jou ore en dan luister jy baie mooi saam met my die volgende storie. Ek is nie 'n stapsoldaatjie nie, 'n reisoldaatjie nie, 'n vliegsoldaatjie nie. Ek is nie 'n skietsoldaatjie nie, maar ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer. Ek is nie 'n stapsoldaatjie nie, maar ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer. Ek is nie 'n stapsoldaatjie nie, 'n reisoldaatjie nie, 'n vliegsoldaatjie nie. Ek is nie 'n skietsoldaatjie nie, maar ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer. Ek is nie 'n stapsoldaatjie nie, maar ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer. Weet jy dat Jesus jou liefhet? Weet jy dat hy baie van jou hou? Sommer net soos jy is, want jy's kosbaar en spesiaal vir hom. Weet jy dat Jesus jou vriend is? Weet jy dat hy altyd by jou is, waar ook al jy mag gaan? Zak, dis 'n pragtige liedjie. Oh, dankie. Ek kry sommer skaam. Ek het nie geweet iemand luister nie. Dis so waar wat jy daar gesing het, dat Jesus jou liefhet. Jy weet Zak, dis eintlik nogal amazing, né? Nee? Bedoel jy die woorde, Waylon? Want ek het nogal nie baie daaraan gedink nie. My ma sing die liedjie net so baie vir my dat dit in my kop vashak. As jy daai woorde altyd sal onthou en in jou hart bære, sal dit jou help om te kan raak sien en voel dat Jesus jou gekies het om sy vriend te wees, omdat hy jou liefhet. Wel, nou dat ek daaraan dink, is dit nogal groot en wonderlik dat Jesus my liefhet en ek graag sy vriend wil wees. Dit is. Kom ons leer nou die woorde vir die res van die maats wat hier saam met ons is. Weet jy dat Jesus jou liefhet? Weet jy dat hy baie van jou hou, sommer net soos jy is, want jy's kosbaar en spesiaal vir hom. Mooi, julle het dit. Zak, kom ons gesels nou 'n bietjie meer oor Jesus wat ons vriend is. Maar eers gaan ons na die skrifgedeelte luister. Dit is my opdrag. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle liefhet. Niemand het groter liefde as dit nie, dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. Julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel. Ek noem julle nie meer ondergeskiktes nie, want 'n ondergeskikte weet nie wat sy baas doen nie. Nee, ek noem julle vriende, omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het, aan julle bekend gemaak het. Julle het my nie uitgekies nie, maar ek het julle uitgekies en julle aangestel om uit te gaan en vrugte te dra. Vrugte wat sal hou. So sal die Vader aan julle gee wat julle ook al my naam vra. Dit beveel ek julle. Julle moet mekaar lief hê. Jesus is so lief vir jou. Hy wil jou maatjie wees. Kan jy na hierdie prentjie kyk? Wat sien jy? Lyk die kind gelukkig of hartseer? Wat dink jy dink Jesus? Hoe dink jy voel Jesus oor 'n kind? Ek dink hierdie prentjie wys jou hoe lief Jesus vir ons is en hoe baie hy dit geniet om met ons te gesels en vir ons te luister. Natuurlik moet ons eers leer hoe om hom te hoor praat met ons, want ons hoor hom nie gewoonlik met ons ore nie. Maar dit is so wonderlik om te kan bid elke dag en te weet hy is by ons, want hy is ons vriend. Hy is nie ons baas nie, hy is ons vriend. Hy wil tyd met ons spandeer, want hy is lief vir ons. Hy dink jy is spesiaal en wonderlik. Hy kies jou en wil die beste hê vir jou. Wow. Laat dit jou nie super spesiaal voel nie. Zak en Waylon help ons om te onthou dat Jesus ons nooi vir 'n vriendskap met hom. Jesus vra jou: "Sal jy my maatjie wees?" Nou kan jy besluit. Gaan jy ja sê? As jy wil ja sê, laat jou ouers saam met jou bid, soos jy ja sê vir hierdie wonderlike vriendskap met Jesus. Hallo julle. Maak julle oë toe dan bid ons saam. Here Jesus, baie dankie vir die wonderlike dag wat ons het. Baie dankie dat ons elke dag kan weet U is ons vriend en dankie vir U vriendskap. Wees asseblief met elke maat wat saam met ons luister vandag. In U naam se ontwil. Amen.